Ons is by mekaar in die naam van die almagtige Heer wat hemel en aarde gemaak het. Die Here sê in sy woord, kom na my toe dat julle gered kan word. Daar is geen ander God nie. Net by my is daar barmhartigheid en genade. Genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Die gemeente is ook gesag 504 in die liedboek, strofe 1 en 2, is ook gesag 194 tot strofe 1 en 2. Kom laat ons saam tot Jesus nader met blye uitsig op ons lot. Hy het die huisraad van die Vader die sondaarsbreed volbring by God. Sy werk van goddelike waarde, die eeuwe deur het hoop verwag, is hy volbring, loof hemel aarde, loof hom, en dan vir ons geslag. Psalm 504, strofe 1 en 2, is ook Psalm 194, ook strofe 1 en 2. Kom laat ons aan tot Jesus nader, met blye uitsig op ons lot. Hy het die huisraad van die Vader, versondaars reeds volbring by God, sy werk van goddelike Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie erfbreek pleeg nie,
Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaafomslag vind, verbeesel vir hondjie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Aangesien ons nou weer of nie ons sonde en ellende uit die wet herken het, wat ons skuld bely, die sing van Gesang 271 in die toek, strofe 2, is ou Gesang 275, strofe 5. Heilige Jesus, hoor my bede, ervaar my hart, my krag, my redding, maak my al meer U beeld gelyk, in my wil en in my wandel, dat in my denke spreke
Matteus 18 van vers 1 af en Romeine 12 van vers 9 af. In daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met die vraag: "Wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel?" Hy het 'n kykie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: "Ek verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom. Wie homself gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel, en wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen om sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer tog vir die wêreld dat daar dinge is wat mense afvallig maak. Sulke dinge kom noodwendig, maar wie die mens deur wie dit kom." En dan Romeine 12. Die liefde moet opreg wees, verafskuw wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gaskryheid. Seën julle vervolgers, ja seën hulle, moet hulle nie vervloek. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eiewys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense en as dit moontlik is, so ver van julle afhang, leef in vrede teenoor alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dis my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet, as hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van stapel. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin, maar oorwin die kwaad deur die goed. Tot sover lees ons uit die Heilige Woord, dit staan tot in ewigheid, en elkeen is salig wat woord glo en dit ook uitlewe. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons is U kinders deur U genade. U is die troue Heer wat altyd eerste optree. U gee lewe, U gee geloof, U gee verbond, U gee beloftes, U gee vergifnis. En aan die einde gee U die ewige lewe. Ons is hier op die aarde vir 70 of 80 jaar, dalk een bietjie korter of een bietjie langer. En dit is die tyd waarin U ons voorbereid vir die ewige saligheid by U. Ons vra Trouwe Vader dat ons altyd deur in gehoorsaamheid voor U sal lewe. Ons bid Heer dat U ons betredings nie teen ons sal hou nie, maar dat U sal vergewe. Vader, o Vader, dat U die eindeloos in ons harte sal werk. Ons vra Heer dat U in besonder daar sal werk waar harte verhard is, waar harte opstandig is, en daar waar ons skop teen die prikkels. Eers in daardie harte vra ons dat die Gees mag inslaan, dat ons harte weer sag mag word van die liefde. Dat ons dit wat boos en nederig is, met geloof sal oorwin, en dat ons lewens tot die eer op die aarde mag wees. Ons bid om die teenwoordigheid, ons vra, dat deur alles,
ons die boodskap van die man bevat. In Christus naam bid ons dit. Amen. Ons sing gesang 579 in die liedboek. Dit is ou gesang 28. Die eerste, die tweede en die derde strofe is 579 in die liedboek. Ou gesang 28. Ons harte is verheug dat God die skikker van ons deel en lot. Ons lewe in sy hande hou en kan ons alles toevertrou. Kom ons sing. Ons harte is verheug dat God beskikker van ons deel en lot. Ons lewe in sy hande om dan ons alles toevertrou. Staan julle?
en 'n ouer is veronderstel om met 'n kind reg te maak soos wat die Here altyd met ons reg maak. Nou, hoekom dink julle? Hoekom wil mense belangrik wees? Wie van die kaal staas? Hoe van julle dink julle kan dit raak sê? Wat gebeur het, is met die sondeval. Julle weet van die sondeval, nê? Toe Adam en Eva van die verbode geëet het, het hulle nie mag geëet het nie. Weet julle daarvan? Toe die mense se harte verander, voor die sondeval, was die Here en alles wat hy wil hê vir die mense belangrik, en toe dit verby is, toe word die mens vir homself belangrik. En dit is hoekom daar so baie hartseer in die wêreld is. Want die mense wil almal belangrik wees. Nou sê Jesus, nee, dit is nie reg nie. 'N mens moet nederig wees, en Jesus se woorde is, jy moet jouself gering ag, jy weet jy's nou nie so vreeslik belangrik. Soos wat 'n kind weet dat papa en mama belangriker is. So moet ons groot mense by julle kinders leer daaroor. En dan moet die mense nou so 'n bietjie verder van. Julle kinders is baie belangrik dat 'n mens gereeld Bybel lees, dat 'n mens baie bid, en dat 'n mens die geloofsake verstaan, en dit is hoekom papa en mama julle met sonnaskool toe bring. Dat julle die geloof goed kan leer hier by die kerk. Verstaan julle? Dat as julle eendag groot is, dat julle weer weet wat julle vir julle kinders moet leer. Want dan weet ons altyd dat ons geloof in Jesus die regte is. Dan weet ons altyd wat ons moet doen, wat ons moet sê en wat ons moet dink en wat ons moet besluit. Verstaan julle so? Dis hoekom julle kinders ook vir die Here so belangrik is. Goed, nou is het hier die groot mense se beurt. Hoor. Broers en susters, as ons hierdie beginsels vat, dan is het nodig dat ons as groot mense in slag baie krities na onsself en ons eie lewe kyk. Het gebeur so baie keer dat ons onsself vashou as gevolg van die lelike en swaar goed wat in ons lewens gebeur het. Dit wat tussen 1 en 4 of 5 jaar met 'n kind gebeur het, beïnvloed die manier hoe 'n kind se brein werk. En as daardie gedagtepatrone en daardie kleinjarige vorm is, dan is dit baie moeilik om dit as 'n groot mens weer reg te stel. Dan sit ons met die moeilikheid, dan is ons groot mense, en omdat ons ergens 'n sondige invloed in ons lewe gehad het, dan beoefen ons te pragtig die sonde in ons eie huis en teenoor ons lewensmaat en teenoor ons kinders. En dan is dit waar dit waar word wat die Here sê in die ou vertaling, hy besoek die kinders van die vaders tot in die derde en die vierde geslag. Dis 'n sondige gewoonte wat gevestig word en wat geslag vir geslag baie goed aangegee word. En daarom is dit nodig. Ek weet, dit is baie maklik vir 'n groot mens om vir 'n kind te sê, maak so, maak so. Of vir 'n groot mens om te onderskei na aanhou se lewe. Ek weet wat daai een. En so min kere wat ons slag behoorlik regverdig in die spieël kyk, en probeer vaststel, maar kyk, watter skade maak die sonde in my eie lewe? En as dit die geval is, wat doen mens daaromtrent? Los jy hom so? Jy moet asseblief verstaan, dit gaan nie vanoggend om te beklein. Dis nie die doel van die preek. Ons val so in 'n groef van 'n ding verkeerd doen, of in 'n groef van 'n leuen glo, dat die evangelie nie altyd daarin skyn. En dan bly ons maar op baie manier aangaan deur die lewe. En dan kan ons mos nie sê, ons doen alles om die evangelie, die vryheid wat Jesus vir ons gegee het, oral in ons lewe te laat skyn. Elke nou en dan, dan onthou ons dit, maar as ons onsself weer sien, dan sleep ons maar weer jou sondige pakkie saam, in plaas daarvan dat ons die ding afkap en klaar kry. Die gedeelte wat ons gelees het uit Romeine 12. Mens moet vers 1 in gedagte hou. Die einde van vers 1 sê,
gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is een van die sterkste verse wat mense vir jou persoonlike lewe in gedagte moet hou. Gee jou lewe aan God as 'n offer wat vir hom aanneemlik is. Hoe kan elke een van ons dink wat so oulik of mooi of reg is? Hoe doen ons dit? Vat hom van vers 9 af. Die liefde moet opreg wees, verafskuw wat sleg is, hou vas aan wat goed is, betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar, wees mekaar daarin tot voorbeeld. Want dit is wat Paulus skryf, hoe 'n gelowige mens sy medegelowige en sy medemens moet hanteer. Met opregte broederliefde, hartlike broederliefde, bewys eerbied. Die liefde moet opreg wees. Christus het gesê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So as dit die voorskrif is van hoe jy jou naaste moet hanteer, dan is dit ook 'n voorskrif van hoe jy jouself moet hanteer. Die liefde wat jy vir jouself het, moet opreg wees. As ons nie vir onsself lief het, as ons nie daarna toe werk, dat die liefde wat God vir ons het, teenoor onsself 'n realiteit word. Dan is ons mos besig om te sukkel met ons lewe. En ons karre maar net aan soos altyd. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Hoeveel liefde betoon ons aan onsself? Mens kan dit op 'n verkeerde manier gebruik, ons sal nou daarby kom. Maar mens wag daarom seker vir jouself sorg. As jou tand seer is, gaan jy tandarts toe. As jou lyf siek is, gaan jy dokter toe. Nou as jou siel seer gekry het, of jou kop is deur mekaar, oor een of ander rede, jy kan dit nie sien nie. Om jy moet nog ekstra liefde aan jouself bewys, dat jy gesond kan word. As ons 'n gesonde liggaam met 'n gesonde siel, met 'n gesonde gees het, kan 'n mens nog baie meer jou lewe tot eer van God op die aarde leef. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dit klink so mooi. Maar wat maak ons as mense daarmee? Ons het onsself op die verkeerde manier lief. As jy vanuit selfsug jouself lief het, dan gaan dit daarmee eindig dat jy altyd die oulikste, mooiste, grootste wil wees. Want ons wil self aanbid word, ons wil self so bietjie belangrik wees. Wat help dit in die lewe? As jy jouself so lief het, dat jou hele lewe net om jouself begin draai. Dit is mos nie wat God daarmee bedoel nie. Of dit kan heeltemal omswaai, dit is presies dieselfde beginsel wat net op 'n ander manier na vore kom. Dit is as jy jouself juist nie lief het, omdat iemand ergens in jou kop het ingekry het, dat jy niks werd is. Nou glo ons is niks werd. Nou behandel ons allemaal rondom ons, asof hulle niks werd is. As God se liefde as dit is hoe dit in die mense lewe gaan. As ons ons regtig met 'n dom ding besig, dan kan ons nie met vrymoedigheid in die geloof sê, maar ons leef elke dag tot eer van die Here nie, want jy stuur jouself altyd weer en weer en weer aan die leuen wat iemand ergens kwyt geraak. Hierdie gedeelte wat ons gelees het, praat van die hoofstukkie se opskrif is 'n nuwe lewe in Christus. En dit is iets wat ons regtig met die grootste vrymoedigheid kan begin nastreef. Jy moet altyd onthou, broers en susters, mens kan nie boontoe bak nie. As mens regop staan, en hier is iemand hier langs jou wat kruip, of wat gebuk staan, en jy vat hom op jou en hom weer sy lewenspad daar toe vir homself kan loop. As jy myself gebuk staan, jy staan krom, dan moet jy mens so 'n bietjie tyd vir jouself aan. En op 'n mooie manier met God se liefde ook vir jouself te sorg. Ons is die onbelangrikste mense in ons eie lewe. Dis so. Terselfdertyd is ons die mense wat ons die minste mag afskeep. As jy nie vir jouself sorg nie, as God se liefde en Christus se vergifnis nie in jou eie lewe die beginsel en die pad is waarop jy loop nie, dan kan jy nie daai pad
teenoor iemand anders te behoorlikheid leef nie. Ons moet versigtig wees dat ons onsself nie te veel afskeep nie. Wees bly saam met die wat bly is, treur saam met die wat treur. Daarom versie moet ons van toepassing maak op die emosionele dele van ons eie lewe. Ons boere mense, as 'n gewoonte is om altyd te sê, ons gaan goed aan, dankie, hoe gaan dit, dit gaan goed. Maar hoeveel keer lieg ons as ons dit sê? Ons is te trots om eerlik toe te gee, dat dit maar swaar gaan. Om toch net te hê dat iemand iets weet nie. Hoe dom is dit as ons dit doen? Laat die wereld weet en wat hulle sê en wat hulle spinner wat hulle wil. Ons staan eerstens voor God en wat God sê, wat God dink is belangriker as enig iets anders. Sy hand vol spinner is in sy saak. Ons steur ons heel te motiveer aan ander mense se stories. As ons die waarheid leef en ons die waarheid lief, dan behoort ons nie bang om skaam te wees oor enig iets. Moenie eie wys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As iemand herhaaldelik en aanhoudend en moedswillig bewys het, hy wil nie my naaste wees nie, dan mag hy nie daai kry toe draai en wegjaag. As iemand per ongeluk 'n fout maak, dan geld Jesus se reël van 70x7 keer. Vergewe, verduur, nog 'n keer, weer 'n keer. Maar as ons daarin verval, dat ons eie wys raak, dat ons kwaad met kwaad vergeld, mense, dit is kinderagtige optrede, en dit pas nie by 'n volwasse gelowige mens. As ons dit vir ons kinders kan leer, dan moet ons dit in onsself en ons eie lewe van toepassing maak. En een van die belangrikste verse in hierdie opsig staan by vers 21. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Dit is eintlik so eenvoudig, so maklik gesê. As ons toelaat en dit wat boos en lelik in die lewe van ons laat seerkry het, as ons daardie ding, as ons toelaat dat dit ons lewens regeer, dat die ou Satan ons knoppies daarmee gedruk kry, dan dans ons mos vir ons sy musiek. Dan kan ons nie sê dat ons vry is. Met die sondeval het die mens aan die sonde vasgemaak geraak, en toe Christus met die graf uit opstaan, toe hy daai bande van die dood gebreek. Is nie nodig dat die dood in ons lewens heers. Is nie nodig dat ons altyd weer teruggaan op die sondige paadjie. Kom ons maak 'n punt daarvan, dat ons lewens sal getuig van die lig van die evangelie. Soms moet 'n mens kwaai wees as jy in liefde wil optree, dan is dit regverdig en billik. Soms moet 'n mens geduld behou, en dan is dit regverdig en billik. Dan mag dit so wees, dat in alles wat ons doen, ons die moeite sal doen, om Christus se lig in die wêreld te laat uitstraal. Dan weet ons besig met dit wat God van ons vra. Amen, kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, in U oë vind ons genade. By U ontvang ons liefde en troos en hulp. Van U af kom daar na ons kant toe, alles wat ons nodig het. Alles wat vir ons goed en reg is. U help ons deur die moeilike tye en daar waar U ons in beproeving instuur. Daar beproef U ons nie bo wat ons vermoë nie. Almagtige Hemelse Vader, U verwag van ons gehoorsaamheid. En ons moet bely dat dit by tye juis een van die heel moeilikste dinge is om te doen. Ons raak so vasgestel
vastgevang in ons eie wêreld, ons raak verstrengel in ons eie gedagtes. En dan weet ons nie altyd die pad vorentoe. Ons pleit daarom, Heer, dat U so in ons sal werk, dat die lig van die evangelie ons tot bekering sal wees, dat ons kan weet, dat ons kan nie vashou, dat ons dit begin doen wat U van ons vra. Ons bid om U krag in ons lewe. Ons vra vir U leiding wanneer ons die goeie stryd moet stry. Mag dit ook so wees, dat ons lewens en uit van ons geloof in U sal getuig, dat ons lewens vir U aanneming sal wees. Ons bid ook, Heer, as U dit so wil laat geskied, dat dit verder en verder mag gaan, soos wat U weer ons sal nodig het. Ons pleit hierdie dinge in Christus naam. Amen. Ons sing Psalm 504 in die liedboek. Ons het dit om begin en ons sluit nou met hom af met die 4de en die 5de strofe in die ou boekie is dit Psalm 194. Die 4de en die 5de strofe. Soos vas beloof aan voorgeslagte, voldoen u aan die heilige reg. Wees, ek sê 504 in die liedboek, 194 in die ou boekie, strofes 4 en 5. Julle sy vrede gee. Amen.